Hallo en welkom by die week se episode van Tralienies. Die nuus vir Tralies, deur Tralies. Hierdie is nou al die vierde episode vir die van julle wat tel. Maar genoeg van hierdie vervelige statistiek. Na die nuus. Hierdie week in die nuus het niks spesiaal gebeur nie Geen spesiale dae nie. En geen spesiale persone nie. Net 'n baie spesiale voorwerp wat julle almal klaar gebruik. Maar genoeg van knoppies druk, want jy is besig om my knoppies te druk. En nou na Cornel vir die weer en finansies. Jou Tralie finansiële nuus vir die week. Die Musiekakademie se oop deure aand lok baie leerlinge om by die Musiekakademie aan te sluit. Jy kyk na Trolley Nuus en ons is hier by die Musiekakademie se oop deure konsert. Dit was voorwaarlik 'n sukses. As jy nie hier was nie, het jy beslis baie gemis. Cornel kan ongelukkig nie die weer hierdie week doen nie. Hy is na Suid-Afrika vir redes wat ons graag nie wil deel. Hierdie week, wat jy kan verwag: Tornado's, tsunamies en dalk 'n klein paadjie. En dit was die weer. Net 98% opgemaak en 2% preserveermiddels. Dankie, Cornel, vir daardie insiggewende finansies. Dis 'n puntlose feit vir julle. Het jy geweet dat elke jaar verstik 100 mense aan hul penne omdat hulle dit kou? Wel, ek het nie 'n puntlose, wow. Ek het nie 'n puntlose feit nie, maar ek het 'n puntlose video. Geniet. Let's go tonight. Share the spice of life. And it's like tonight. We gonna groove tonight. Let's go. Get your to move. It's alright, alright, alright. Let us go. En nou na Stefan vir die sport. Baie geluk aan al die swemmers wat hulle pyp van hulle taak gekwyt het tydens die Interhoër Swemgala. Ons het 18 leerders gehad wat in die finaal geswem het. Die volgende leerders behaal plekke onder die top 3 by die Interhoër Swemgala: Megan Higo, Tinus Kriegel, Wimpie Nibo, Renier Pretorius, François Tron, Benny van Wyk en Joshua Steyn. Baie geluk aan ons skaakspanne wat tydens die Figarpark Sportdag as volg presteer het. A-span 4de uit 9 spanne, B-span 3de uit 9 spanne. Hokkie, die onder 18 seuns het hul wedstryd teen Goudveld met 2-0 gewen. Geluk aan die hokkiedogters wat hulle wedstryde gewen het by Goudveld. Al ons netbalspanne het Saterdag oortuigend gewen by Goudveld. Die eerste span se telling was 36-28. Geluk aan al die rugby spanne wat ook by Goudveld gewen het. Ek is Stefan Rudricks en ek is by Clover. Nie die Clover fabriek nie, die byeenkoms in Bethlehem. Dankie, Stefan. En dit is dit vir hierdie week. Maar wag, daar's meer. Volgende week se episode is nie soos al die ander nie. Volgende week is daar iets spesiaals aan die episode. 'n Eeuoue vraag sal uiteindelik tot rus gestel word. Sien julle volgende keer. En jou trolley van die week is: Linika Vosloo.